not be deterred. We live here highly determined. We are going to fight this up until the Constitutional Court. We are coming on the 23rd of January for sentencing, and after sentencing, we will immediately put an appeal so that we can go to the higher court because we think a judgment is faulty. The strategy has always been, you must try to charge Malema with everything. One day, maybe we'll find a racist judge who will find him guilty, whether he's guilty or not. Because they said accused number 2 gave me the firearm. Now they are releasing him, which means he didn't give me the firearm. Why are you not releasing me when you release a person you allege gave me the firearm? By releasing accused number 2, the whole case should have collapsed. But the racist was looking for me, and that's why they could not collapse the case for racist reason, to appease the AfriForum, to appease the Oval Office of Donald Trump, to appease all the white supremacists of South Africa who want to undermine the dignity and the struggle of black people. Hartlike goeiemôre kykers en luisteraars, baie welkom by hierdie uitsending. Ons is op toer op hierdie stadium, soos jy kan sien, die agtergrond is weer bietjie weg van die huis af. En dit gaan goed, dit is baie goed om almal weer te sien, die wat na die vergaderings toe kom, want daar gee mense natuurlik 'n breedvoerige opsomming, 'n samevatting van baie gebeure en hoe dit gebou het oor die afgelope 5 jaar. En in daardie opbouing en eskalasie van gebeure is dit baie duidelik om dan te sien presies waarheen dit gaan en baie makliker om dan betroubare projeksies te maak, wat ek dink almal in die vergaderings met die aanbieding baie duidelik self verstaan, want dan gaan dit weer oor logika. Dan raak dit logies dat dit is die volgende wat gaan gebeur, nee? Tye en datums het ons nie, ken ons nie, maar aan die tekens van die tye kan ons wel sien dat dit naby is. Nou ja, kykers en luisteraars, het so vinnige video gesien van Malema, waar hy so 'n bietjie gesels of iets sê, en ek wil maar net so vinnig iets sê oor die afgelope hofverrigtinge en hofsaak, waarin hy dan nou skuldig bevind is, en dan wag ons nou, of almal wag vir 23 Januarie, wanneer die vonnis dan nou gegee gaan word. En nou moet ons konservatiewes en ek wil amper sê ingeligtes, moet tog versigtig wees dat ons nie soos die linkses en die wêreldlinge opgewonde raak. Onthou jy nog hoe opgewonde het hulle geraak toe president Ramaphosa president geraak het, hoe uit hulle nate was hulle, en hoe wonderlik is dit, en nou is hulle daar dieselfdes wat nou elke dag huil oor die president. So menende net, dat hierdie wêreldringlinge lyk vir my raak oor enige iets opgewonde. Ek dink is amper 'n benoude opgewondenheid. Ek dink is amper 'n benoude verligting tipe van wat hulle soek en najaag, want ek dink ons is presies by daardie tyd, wat hom sien het eintlik baie mooi gesê het. Hy het gesê teen die einde sal, noem dit hierdie wêreldlinge, linkses, liberales, maar die wêreldlinge sal bid dat hierdie dinge ophou uit vrees dat sy profeseë in vervulling sal gaan. En ek dink ons is nou in so 'n tyd waar hierdie wêreldlinge, ek kan sien, hulle is bly oor dinge waar daar nog geen rigting aanwyser is wat gaan uit dit uit gebore word nie. En dan wil ek jy net vinnig herinner, en ek het dit nou gisterand op die vergadering, en wat ek ook kan sê vir die mense wat vergaderings toekom, elke vergadering het sy eie aanbieding. Wat ek daarby bedoel is, kom ons sê 60, 50%, 60%, miskien 65%, is redelik dieselfde by elke vergadering, maar daar is altyd 'n persentasie. Partymal minder, maar sê nou maar vanaf 5 tot 10%, tot en met 30, 35, 40%. Soos gisteraand se vergadering het heel wat verskil, soos die gees dit gelei het, as die vergadering in die Wesrand. Maar ja, in kort somme mens gebeure op, jy zoom 'n bietjie uit, en jy kyk, want dan sien jy, ek het gisterand die voorbeeld net vinnig gebruik, van dis amper soos 'n sportdag. As jy met 'n hommeltuigie gaan,
en jy gaan na die borsbroodstelletjie toe, of die roomhuisstalletjie en jy sak af, dan sien jy net die ou met die roomhuise, of net die ou met die borsbrode. Maar die oomblik wat jy opgaan, dan sien jy al die gebeur, dan sien jy daar's kinders wat speel op opblaaskastele, en daar is die klomp kosstalletjies, en daar staan al die motors gepark, dan kry jy 'n prentjie, 'n groter prentjie. En dis maar wat hy op die vergaderings doen, soos wat die Gees dit lei. En ek vra ook altyd u voorbidding, dat die Gees my altyd sal lei, en nie ek uit my eie arrogansie, of hoogmoed, of hoogdinke van 'n mens self sal praat nie, maar dat 'n mens altyd sal bly, binne die riglyne, van die kennis van die woord van God, as ook dan natuurlik uit die aard van die saak, binne die lyne van sy profeseë, soos hy dit vir ons genadiglik geskenk het. Maar wil ek hier terugvat na Natal toe daardie tyd toe hulle vir Zuma vervolg het, en hy in die hof verskyn het. U kan dit almal onthou, het was ook op hete kole, want daai tyd het die EFF en Malema by name gesê, dat as hulle vir Zuma toesluit, South Africa will burn. Ek dink u kan dit onthou, u sal onthou die dreigement was gereeld gemaak, en ons het gesien hoe die EFF mobiliseer, en ons sal vir u nou video speel, ook so terwyl ek net vandag praat, van hoe ons sien, hulle die vermoë en die kapasiteit het, om te mobiliseer, om hierdie mobilisasie momentum te gee. En dis wat hierdie opgewondenheid my nou verbaas. Nou sê mense, ja nee, daar is hy nou skuldig, en nou gaan hy toegesluit word, en hy is 'n misdadiger, en dit kan alles waar wees wat u sê. Maar 2 jaar gelede was Victoria Nuland hier. En u moet tog my video's gaan kyk. Victoria Nuland is die persoon wat die FSA altyd gestuur het, want sy is 'n spesialis op kleurrevolusies. 'n Kleurrevolusie is om 'n onstabiliteit, 'n revolusie in 'n land te skep, en in daardie chaos en anargie dan 'n bewindsoorname te doen. Sy was die een wat 2 jaar tevore van 2014 was sy in Oekraïne. 'n Maand voor Oekraïne se staatsgreep in 2014 is daar 'n opname van 'n foongesprek van Victoria Nuland waar sy praat met die ambassadeur van Amerika van Oekraïne en vir hom letterlik die name uitspel van daai persoon word die minister van dit, daai persoon word die minister van dit, daai persoon daar. So duidelik het die FSA daai hele staatsgreep georkestreer, waarby Victoria Nuland die persoon is en was om dit te reël, te organiseer. Dis haar spesialiteit. En so kan ek ander voorbeelde ook noem, ek het nou maar net een genoem. En sy was dan hier 2 jaar gelede, min of meer. Sy het ook die bynaam 'n warmonger, Victoria Nuland. So moenie dit vergeet nie, want die persoon wat altyd lande besoek en nie te lank daarna nie, 2 tot 3 tot 4 jaar daarna, dan is daar anargie, chaos, Arabiese lentes, en dan gebeur en vind daar regime changes plaas. Bewindsveranderings vind dan plaas. So is dit nie vir u interessant dat Malema vir 6-7 jaar is hierdie hofsaak hangende en die en daai, en nou sy skuldig bevind. Nou is daar druk. Nou wat gaan Malema nou doen? Kom ons vra eerder, wat wil die magte agter die skerms, met ander woorde die Wesblok, Amerika en Engeland op die grootste mate, en dan aan die ooste kant van die land, die Chinese en noem dit maar die Russiese element. Wat gaan hulle wil put uit hierdie situasie uit? Want as hierdie die situasie is wat Victoria Nuland of Amerika tans wil hê, moet Suid-Afrika dryf na 'n onstabiele, gewelddadige, anargie, chaos toestand, waarin 'n bewindsverandering gedoen word, dan gaan hierdie Malema situasie momentum kry. Hy gaan, u gaan sien, want daar gaan finansiering wees, wat u en ek nie gaan sien nie, maar as jy oplet na optogte en fondse wat daarin belê word, of jy sal sien, hier word fondse in belê, dan moet ons verstaan en besef, dat hierdie is 'n perfekte geleentheid. Is dit die geleentheid? Dis nie wat ek sê nie. Dit is wel 'n perfekte geleentheid, waar Malema nou kan benoud raak en sê, ek gaan nie tronk toe gaan nie, gaan hulle vir hom 'n appel gee,
gee hulle nie vir hom 'n appel nie, want nou kan die regter sê, hulle staan nie 'n appel toe, byvoorbeeld nie. Of ons sluit jou toe. En dan het hy nou 4 maande om te mobiliseer en sy magte, wat in Zuma se hofsaak so gedreig het, die reg so geïntimideer het, want dis wat gebeur het, dat Zuma vrygespreek was. Klaar, daar gaan jy. Dit was die druk van revolusionêre massas. Nou daardie selfde revolusionêre massas, soos u nou besig is om na my te luister, sien u die vermoë landswyd van optogte, dans, in die nagte, in die middel van die nag. U sien die ligte in van hierdie video's wat in die strate skyn. Peloton, formasies, 3 rye, in ritme en alles daarmee saam. So gaan die manne wat agter die skerms, die pionne speel met hulle vingers, die marionette, gaan hulle sê, hier's 'n geleentheid, kom ons gebruik hom. Hier kan ons Suid-Afrika in anargie dompel. En tydens daardie anargie doen ons 'n regerings 'n bewindsverandering en skommel ons 'n paar dinge. Ons sit dit in plek, in daai chaos en dan stabiliseer ons dit weer en ons het 'n positiewe verandering. Dan nou of Oosblok se kant toe of Wesblok se kant toe. Maak nie saak nie. Die vraag bly dan, gaan die ander blok, kom ons sê die Weste wil dit nou doen. Kom ons sê hulle loods nou Victoria Newland se voorbereiding wat sy 2 jaar gelede hier gedoen het, gereël het, georkestreer het. Kom ons sê hulle volg dit. Gaan die Oosblok daarmee genoeg wees? Hoe ver gaan die Oosblok weerstand bied en terugveg? Ek sê vir u geweldig. En ek gaan dit sê profeties, het Siener gesê, hulle goed uitgewerkte planne loop skeef. Die Bybel sê dit ook by van die profesieë, waar dinge skeef loop. Tot selfs Klaus Schwab het by geleentheid gesê daar in Switserland, by die Wêreldekonomiese Forum, hier gaan 'n reset plaasvind, hier gaan 'n totale verandering kom, wat hierdie nuwe wêreldorde wil loods, en hulle self is nie seker hoe dit gaan uitspeel nie. Toe dink ek so toe hy dit sê, hulle goed uitgewerkte planne gaan skielik skeefloop. En dis daardie skeefloop, dan stabiliseer dinge nie meer nie. Dan sit nie, hier het 'n regeringsverandering gekom, en die Weste is tevrede, en die Ooste sê, ons aanvaar dit maar nie, want ek sê vir die stryd oor Suid-Afrika, gaan 'n geweldige stryd wees, tussen die Oosblok en die Wesblok, as gevolg van ons Suidsee roete. Glynis Breitenbach het dit by geleentheid gesê, the South Sea route is for the US of very high importance. Baie groot belangrikheid, die Suidsee route. En net so vir dieselfde redes, vir die Oosblok. So hier gaan 'n geveg kom. En dan, waar staan u? Is u opgeneem in 'n groepering, in 'n organisasie, in 'n inisiatief? Gaan u in tye van hierdie anargie, wanneer dit uitbreek, en nie meer beheer kan word nie, en uit hand uit, en dan is dit in totaliteit chaos, vir maande, soos ons in ander revolusies sien. En dan wil u nie alleen wees met u gesin nie, glo my u wil nie. En is u ingeskakel by Suidlanders? Het u ergens ingeskakel by 'n provinsie? Het u aangesluit? En as u nie R105 kan bekostig nie, dan skakel vir Cindy, en sy skakel u gratis in. Maar skakel in, sodat jy saam met 'n groepering is, wat voel soos jy, lyk soos jy, opvoeding het soos jy, en wat ook al alles daarmee saamgaan, kultuur het soos jy, en saam met daardie groepering beweeg jy dan na veilige plekke, en wat daarmee saamgaan, wat Suidlanders ingerig het oor baie jare. En subscribe en like vir die eenvoudige rede, dat ons hierdie waarskuwings, hierdie potensiële geleenthede, moontlikheid, laat ons dit kan onder ons medevolksgenote bekend maak, dat hulle dit kan hoor, dat hulle ten minste dit gehoor het, en dan daarmee saam 'n besluit kan neem. As iemand nie iets hoor nie, en nie iets weet nie, kan hy nie 'n besluit neem nie. Dan weet hy nie, daar was 'n instansie, daar was 'n groep, daar was 'n inisiatief, wat in 25 jaar aanmeldpunte opgerig het, roetes opgerig het, fases opgerig het, tot en met 'n veiligste fase.
en dan die groei en die vermoë daarmee saam, soos die noodplan dan eskaleer in sulke toestande. So mense, laat ons nie opgewonde raak nie. Laat ons besef dat laat ons eers anders daarna kyk en 'n bietjie uitzoom en sê, wat kan hier uit plaasvind? Gaan die EFF, daarop het ek nie die antwoorde nie. Ek weet net, hier kom 'n kleurrevolusie. Dit weet ek lankal. Dit het ek al 7 jaar gelede in Natal voorsien. Nie voorspel nie, ek sê 'n profeet nie. Voorsien aan die tekens, fisiese tekens, wat ek gesien het. Wat maar net aangesluit het by die profetiese, wat oor Suid-Afrika uitgespreek is. So met ander woorde, dit raak baie duidelik. En nou is ons weer by 'n geleentheid, 'n insident, wat kan lei tot 'n kleurrevolusie. Wat ek glo, dan ook die potensiaal het, om hand uit te ruk, heeltemal, en dan is dit verlang, chaos, anargie, misdaad wat jy nie wil weet van nie, en dan wil jy graag daar wees waar nie konflik is nie, omring deur jou mense, waar jy vermoë geskep het, om jouself te kan handhaaf, en te bou, en te beskerm. Kykers en luisteraars, u moet 'n pragtige week hê, sterkte en seën vir u, tot 'n volgende keer, totsiens.